Môre mense. Ja, is 'n lang tyd dat ons op die water was met daai bootjie. So kom ons gaan kyk vanmôre, ons moet nou eers maatkrakkers gaan kry. En dan sal ons begin visvang. Weer lyk op die oomblik nog baie mooi. So ons gaan gou vat en dan sien ons julle nou weer. Oké, gaan ons. Ons hoop maar vir die beste. Sien hoe die boot vaar. Dit is meer as 'n jaar terug dat hierdie boot in die water was, hè? En iemand het besluit om weer rubbish in die water te gooi. Dis maar weer daar afgeloop en ek het gesien. Ek ja, hier in freaking nou. Vir die speedlimit. Check, dis die spoed wat ons ry. 40 km/h. Maximum. Ja, dat is lekker hier, maar ik heb de bite. Fish on. Yep. Is het ook jou? Sardine? Ja. En my stukkende stok. Klein. Maar dit is weer. Erik. Could be a snapper. Hey, the snapper is perfect. Yes, it's a snapper. Erik, you're the scoreboard. Cool. Die vis aan hierdie lyn wat ek nie eens geweet het nie. Hey, look at that. Moffie, so early in the morning. Ek het 'n moffie sonder dat hy geweet het. Met klein. Sien maar toe. Ja, nou. Dis 'n kop. Snappertjie. Snapper. Baby snappertjie. Hy het al die emmer gespot. Ish. Kyk, wie sê dit is hier anders? It's good. The lights. Ay. Check that tangle up. Check daai dan. Om sy nek. Om sy nek. I'm not gonna get it loose. Where's the scissor? Huh? Ze wil het maar laten gaan. Hier is een vis. Hey, dit is een snapper, Erik. Hey, scoreboard. Hey, first scoreboard in 16 months. Yes, dit is zo lang. Mooi man.
Sikkelhoek. Is jou foon reg? Nee, ek was besig om jou vis te net. Nou moet ek eers my stickers soek. Okay. Ek like om dit te hoor. Start sommer baie vinnig. Dit is 'n maakbord trap. Ja, die wind het al klaar begin rof word. En ek het gaan kyk vir matcrackers, maar ja, die ouens wil nie vanmôre matcrackers uitgee nie. So ons sit met 'n bietjie van 'n probleem. Ons het net 3 sardientjies hierso. So ja, ek weet nie hoe lank gaan ons vis vang nie. The long walk back to the boat. Larry is trying to get control, but the wind's blowing him all over the show. Looks like he's on a rodeo. It's on. Ek video's en dan staan hy voor my. Klein visie, so is nie so net nodig. Of klein bietjie. En 'n swalletje. Tinier than tiny. Ag, nou moet ek seker opstaan. Ja, hoor. Dis 'n grandertjie. Jy was gemaak. Ja, Hoe groot is hierdie shark? kleintjie. Massive shark in the line. Takes him 2 hours. Ah, kom maar. Moffie. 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 Oh, it's nice. Hey. Hey. Maybe I can balance too. Man! What? Don't tell me that. Then I'm gonna flip and blow a gasket. Okay. Okay, ons gaan jou laat wel release. Okay, kyk jy net. Okay. Just nice. Just nice. Hey. Ja, nice. Okay, Erik. Hy lê daar langs die boot. Daar langs aan. En nou jou piek. Okay. Ja, het voor die measurement. En kyk visie, gee my net kans dat ek net dit is net hierdie ding reg kry. Ja, maar jy moet jou ander hand ook wegvat, anders gaan ons sê jy. Okay, is jy reg? Okay. Yes. Okay, ek gaan nog een, ek gaan weer wegvat. Dan neem jy net weer. Okay, 1, 2. Okay, wag, die vis net oor. Dat hy net oor daai 40 is. Okay, 1, 2, 3. Hey John. Okay, perfect. Okay, neem 'n foto vir my van hom. Nee, Ja, dit is vir die video.
Ek kom met agter. Hoor hoe mou hy. Krijg voor. Oké, jy het nou my hoek ingesluk. Alles hierdie shark. Kyk. Massive shark on the line. Takes him 2 hours to take it out. Boffie. Didn't swallow your hook. That's nice. Iets wat zwaarder is. Eel. Hij fight. Nee. Hij heeft er niet stop. Ach nee man. Dooie white. Ja. Kijk wat vang ik. Ja, nee. Wat was zeer vandaag? Ek gaan net hierdie record just for in case it's a moerse groot vis, which I doubt, but you never know. Ja, you never know. No, it's a big plastic bag, but I got it. Daar weer hy vis die gaan vang. Jy wil nou te veel vis vang. Okay. Oh, dit is 'n net. Ja. So tiny. Hoe kom hy? Hey, hy tel, hy gaan tel. How do you think it's 25? No, I don't know what the hell that is. Dit is dat breams. Dis nie goed dat ek so baie vang by die klap. Don't think so. Hey, moenie my byt nie. Don't think so. I think he's a little bit short. Ja, hy lyk 'n bietjie kleiner ewe skielik. It's on. Well, let us see if it's still on. Yes, yes. Another guppy. Eric. Not a bad shovey one. Shovey one. Check there. This shovey one. And check out. Circle look. Circle look. Check out. Yeah. In the mouth. Hallo Erik. Ek het 'n zebra gevang. Wat's daar? Ek het 'n zebra gevang. En hy het my hoek ingesluk.
I caught a fish. I caught a guppy. Hey, yes. Ja, hierdie is seker die kleinste vis vir die dag. Ag nee man, dit nou snaaks wees. Okay, nou word hy groter. Hè? Hy het gewag tot by die boot, toe word hy groter. Ah, Ag. Met jy ook een van hy vet gestoppel. Ga jy nou maar vir die sit. So mooi stampie. Jy het 'n ander lyn daar. Wat se kant is die lyn? Ek daai kant toe gaan. Ja, kan hy dan. Nee, hier is nie 'n stampie nie. Ja, dis daai bream ding. Bream, ja. Like check size. Hy lyk amper asof hy close kan wees. Huh? Ai, kan ons nie sy stert stretch nie. Nou. Mooi visiek. Net te klein. Hey, kan jy nie jou vinne 'n bietjie slek gee nie? But yeah, I'm gonna sit down, otherwise I'll fall over. Yeah, so even worse now. So you stop in the water. Ja. Kom op omdraai. Hey. Ja, ek sien dit. Okay. Close. Zet ik op die voeten gaan zitten. Hou hem net weg van my lyn af. I'm trying. Trying to by the head. Daar gaan we ook vry. Ja, as jy oor hom. Ja. Hou hom net onder. Dat hy onder gaan. Ek
Dis tussen die twee. Okay, you're gonna have to come this Nee, side. ek sal hom hier na jou toe bring. Bly net daar weer. Definitief. Ja, dat is een mooi klank, Erik. Definitief wel 4 plus. Asai. Okay, hierdie keer is dit jou beurt. Asai Janus is 'n kleintjie. Ah. Mofklanter. 'n Mofklanter. En het my ook ingesluk. Yeah, got a fish. Got a fish. Yeah, got a fish. Hey, my favorite fish. Look at that. Ek wou sê jy iets gehoor. Kleintjie. Ja, Erik is a decent fish. A decent fishy. Hey. That is a decent fishy, I tell. Just don't go to the flippin' anchor. Yes! Hey, als we daai ene oor 5 sekondes